Die titel van my pa Fritz Gahn se laaste boek, God gevind, nagedink oor geloof in 'n taai tyd, vind ek nogal aangrypend, veral die eerste deel daarvan, God gevind. Want dit is so asof hy terugkyk vanuit sy dood en amper hier in die laaste dae daarvoor voorsien en voorspel dat hy verenig met God sal lewe, dat hy dit voorsien vir sy onmiddellike toekoms. Dit te midde van twyfel, te midde van vrae. Sy vier vorige boeke het almal met vraagtekens geëindig en hierdie ene nie. God gevind. Die voorbladontwerp is gedoen deur 'n sonnaarskool kind, Isaac Solbe. Hy is nie meer 'n kind vandag nie, maar hy was 'n sonnaarskoolkind van my in my eerste gemeente in Gugulethu. En hy is deesdae 'n fotograaf en kunstenaar van KwaZulu-Natal. Ek dink hy het pragtig die inhoud van die boek saamgevat in hierdie aangrypende kunswerk, veral die kruis as integrasiepunt in die middel van alles. Dan het 'n vriend van my pa, wat ook in die boek ter sprake kom, gesê na die lees van die boek dat 'n Nederlandse skrywer Schilder praat van Jesus as suiwer gekomponeerd. Suiwer gekomponeerd. En hy sê dit is ook van toepassing op my pa met die lees van hierdie boek. Suiwer gekomponeerd en die vasvat van sy geloof, wat hy glo, waaroor hy twyfel aan die einde van sy lewe.